Goeiemôre gemeente. Hoe gaan dit met julle? Klaar nie? Julle kan maar klaar, maar wil julle nie klaar nie. Ons het besoekers hier uit die Vrystaat wat die weer saamgebring het. Julle moet net na die tyd met mekaar praat. Die goeie mense van die Vrystaat wat by mekaar uitkom. Julle is baie welkom hierso. Mag julle regtig sommer net ook iets van God se teenwoordigheid beleef hierso in die koue, iets van sy warmte ervaar. En julle wat daar agter so gespeel het met die stoele, is julle klaar gebreek. En julle het slegte geleef. Baie wys het so mekaar dat Johan is vir julle nie, dis die ouer mense voor julle kerk. Ek sê nou agter ek ons storie volgende Sondag en dan die erediens vinnig iets daarvan sê. Julle is die voorreg om te doop, tweeling. Julle gaan dit in herhaling gaan julle sien wat gebeur. Dis altyd baie spesiaal vir my om te doop. Dis die hoogtepunt vir my amper in my bediening om babatjies te kan doop. So Johan as kan sien uitvoer dan volgende Sondag en mag dit veel so net spesiaal wees. Die mededingings het julle gekry. Ek gaan niks spesiaal uitlig nie, behalwe net aan die Erna. Ek verstaan nie hoekom waar so sy nou. Hoekom ons nog dan nie sy naam op die gebedslys het dan die krikke al klaar weggegooi en stap al rond. So, dit is merkwaardig. Renée Malan het ook 'n knievervanging ondergaan. Sy sterk op aan. So, ons het nou skielik 'n klomp nuwe knieë en skouers in ons gemeente so oornag gekry. So, wat ek ook met julle wil deel, is dat ons nuus gekry het dat Koos en Cecile Engelbreg geseën oorlede is. So, dit is nog Adrian beter ken as ek. So, dit is al weer die verlies wat dit vir ouers is om 'n kind aan die dood moet afstaan. So ek wil regtig vir julle vra in 'n geloofsgemeenskap in hierdie tyd dat julle regtig aan hulle sal dink en vir hulle aan die Here sal opdra. Mense het in hierdie tye eintlik nie woorde om vir mense te gee nie. So ons bid net regtig en dink ook aan hulle twee wat in die volgende paar weke en jare iets nie verwerk wat die mens eintlik nooit krag het om die te kan gaan. So ek wil regtig my dit net vir julle vra om hulle te dink. God is ook hier teenwoordig in 'n gebroke wêreld, in 'n wêreld waar ons vreugdes beleef, is God by ons. Ons word daaraan herinner op verskillende maniere. Stein, kan ek vir jou vra om die Christuskers aan te steek asseblief? Wanneer die kers so brand tydens die erediens, hou maar aan tot dit brand. Wil jy dit? Draai nie vir dit binne. Nie weet nie. Kyk gou eens. Stop die dag. Dis 'n tegnologie, né? Dit is nie dit gedoen. As ons kry. Jy is betyds. Jy het al vir ek iets by jy. Jy is soek aan die verkeerde plan. Dis nie op die tafel nie. Hoor nie nou net nie, dan wil ek. Wacht maar. Het niemand vir ek iets nie. Op James, rook om nie skelm nie. Goed, ons gaan nou ben. Stein nie gaan nou aansteek. Kom ons lees ek sal het weer kry. Kom ons sing lied
1:59, ons gaan soos bly sit en dan sing ons van God se teenwoordigheid. Ons gaan net 'n foto sing, waarin ons eintlik in God se teenwoordigheid ingenooi word en ook erken dat God hier is. Terwyl julle dit sing, ek sing dit saam met julle, maar ek is ook vir 'n vuurtjie. Paulus sy gemeentes en kinders van die Here gegroet het. Genade en vrede vir julle van God ons Vader en van die Here Jesus Christus, wat homself vir ons sondes gegee het, om ons te verlos uit hierdie goddelose wêreld, sodat ons die wil van God, die Vader, kan volbring. Mag julle ook na die Christuskers kyk, die lig sien brand en herinner word Jesus Christus, die opgestane lewende Here Jesus Christus, op 'n besonderse manier vanoggend hier by ons, tussen ons is, en ook by ons is deur sy Gees, want ons uit hierdie gebou uitgaan en die wêreld inloop. Ons loof hierdie God, in wie se teenwoordigheid ons is, met die sin van die 190, ons staan en loof ons Here saam.
Die Christelike geloof is die enigste godsdienst waar die klem of die fokus eintlik nie op jouself, op die mens val. Daar klink dit vreemd. Want Jesus Christus het immers vir my sondes gesterf. Die Christelike geloof leer ons ook dat ek seker kan wees van my redding, dat ek gered is. Die Christelike geloof gaan ons oor my. Of hoe dan? 'n Mens glo immers dat Jesus Christus jou persoonlike verlosser is. Wanneer 'n mens katekese doen met kinders en jy kom op 'n plek waar hulle met belydenis van geloof aflê, dan gaan dit juist daaroor dat jy wil help dat mense sal besef dat Jesus Christus jou persoonlike verlosser is. Jy moet vir mense kan sê en staan en sê, maar ek glo Jesus het my lief. Dit is alles waar. Maar dis nie waar ons geloof begin. Die wegspringplek van die Christelike geloof lê altyd buite jouself. Dit lê in Jesus Christus. Paulus skryf in die Galasiërsbrief aan mense wat deur die Jode op 'n manier verwar word. Die Jode het geglo dat seremoniële en sosiale en sedelike wette nagekom word om te verseker dat jy gered kan word. Jou aandeel aan jou verlossing was die noukeurige nakom van wette en 'n reeks pligte, goed wat jy moes doen. En dan leer ons in Galasiërs hoe dat die besnydenis 'n struikelblok begin raak het vir die Jode wat tot bekering gekom het. Daar was ook Jode wat Christene geword het, wat die besnydenis voorgehou het as 'n verpligting vir die heidene wat tot bekering gekom het. En dit is duidelik dat daar eintlik in die vroeë Christendom 'n stuk moralisme, wettisisme geleef het. Mense het onder 'n sekere verpligting gestaan voordat hy of sy die redding kon verdien. Die evangelie leer vir ons dat Christus alles volkome en volledig vir ons gedien het. Jesus Christus het ons juist vrygemaak. Galasiërs 5 vers 1. Christus het ons vrygemaak om werklik vry te wees. Staan dan vas in hierdie vryheid en moet julle nie weer onder 'n slawejuk laat indwing nie, sê Paulus. En die slawejuk waarvan Paulus skryf, is die wet van Moses. Maar Christus het hierdie wet van Moses kom vervul. In hom, in Jesus Christus, sien ons die een wat die wet volkome kon nakom. Hoekom? Omdat hy sonder sonde was. In Christus sien ons die een wat waardig was om geslag te word, die vlekkelose lam. En so het Christus almal se sondes op homself kom neem om ons te verlos. Deur iets wat hy gedoen het. Iets wat net hy kon doen. En as jy vra, wat moet ons nou doen? Wat is my verantwoordelikheid? Niks. Dit klink te goed om waar te wees. Wat doen jy as jy die grootste geskenk ooit denkbaar kry van iemand? Jy kan eintlik net een ding doen. En dis om dankie te sê. En as dit regtig die grootste geskenk is wat jy aan kan dink, wat nie met geld gekoop kan word nie, dan is dit dankie sê nie net goed genoeg nie. Dan moet jy jou hele lewe daarin wy om vir die persoon te wys dat jy dankbaar is. En dis wat God van ons vra. Jy kan die geskenk wat God jou aanbied en vir jou gegee het, nie verdien. Maar jy kan dit in dankbaarheid aanvaar en jy kan so leef teenoor hierdie een wat vir jou die geskenk gegee het, sodat God dit kan sien, ervaar en ander mense ook hierdie dankbaarheid kan sien en beleef. Dit is wat die wet van God van ons vra. Kom ons sit so en dan sin ons van hierdie wet. 'n Ander soortige wet as vir die Ou Testament, as die Jode vir ons voorgeskryf het. Lewende 5 vers 1.
dankbare lewens. Kom ons gebruik hierdie paar oomblikke om in stilte na te dink oor die dinge waarvoor jy dankbaar is. Ek wil vra dat jy in stil gebed nou vir die Here sal dankie sê, maar laat toe dat die Gees van God vir jou wys. Wat is die dinge waarvoor jy dankie kan sê? Wees rustig, gaan deur jou dag, gaan deur jou lewe, stap deur jou huis, deur jou fotoalbums en laat toe dat God vir jou wys, wat is die dinge, wie is die mense waarvoor jy dankbaar is. En sê dan vir hom dankie nou in stil gebed. Here, ons kom sê vanoggend vir U dankie. Dankie vir soveel seëninge wat ons uit U hand ontvang. Here, U het weer vir ons deur die reën wat die afgelope tyd geval het, ook om herinner dat U vir ons sorg. U gee lewensasem. U leen dit vir ons. Help ons, Heilige Gees, dat ons hierdie lewenskrag nie sal verkwis nie, maar dat ons so sal leef, dat ons U en ander mense daarmee sal bly maak. Amen. Ons kan vir die Here ook dankie sê, nie net met ons lewens nie, maar ook vir die gawes waarmee die Here ons skenk. Kom ons neem ook dan hierdie geleentheid in die erediens om vir die Here met ons offergawes te verheerlik en om daarmee dankie te sê en ook om te sê ons gee dit en ons gee eintlik onsself ook, want ons dit om afgee. Mense sê soms vir my, en ek hoor hulle praat oor die NG Kerk en ander kerke, en dan sê hulle, maar die NG Kerk is een van daai kerke en eintlik niks sê oor die Heilige Gees. Ek het al gehoor hoe dat mense sê, maar hulle soek eintlik in erediens na boodskap oor die Heilige Gees in die NG Kerk. Hulle wil weet,
Vertel ons hoe werk die Heilige Gees. En sommige mense gaan dan selfs buite ons gereformeerde tradisie om meer uit te vind oor die werk van die Heilige Gees. Vertel vir ons, wat doen die Heilige Gees? Wys vir ons, hoe werk die Heilige Gees? Hoe kan ek weet dat die Heilige Gees ook in my en deur my werk? Hoekom preek julle nie oor die Heilige Gees nie? Dis asof mense dink, predikante probeer iets vir hulle wegsteek. Asof predikante weet iets van die Heilige Gees en ons kan dit met julle deel. Wat sê ons gereformeerde tradisie oor die Heilige Gees? Kom ek probeer antwoord deur by baie gereformeerde plek te begin in die Bybel. Ons gaan uit Galasiërs 5 vanoggend lees. Nou ek wou eers net 'n paar van die verse lees, soos wat die leesrooster dit vir ons aandui, maar dit maak net meer sin om die hele hoofstuk te lees. So ons gaan Galasiërs 5 vers 1 tot 26 lees. Hoeveel kinders is hier so? Net een. So, ek het nie kinderboek nie, maar hier is goed wat hier gesê word, wie wat ons verduidelik vir verstaan by die huis. Dis eintlik vir mense ouderdomsbeperk om te deel te maak. Dit is nou die Bybel, so ons gaan dit lees. Dis hiperboliese taal wat is. Galasiërs 5 vers 1. Christus het ons vrygemaak om werklik vry te wees. Staan dan vas in hierdie vryheid en moet julle nie weer onder die slawejuk laat indwing nie. Kyk, ek, Paulus, sê vir julle. As julle laat besny, sal Christus vir julle geen betekenis hê nie. Want Paulus self was besny op die 8ste dag, soos wat daar gesê is in die wet. Ek sê dit weer nadruklik vir elkeen wat hom laat besny. Hy is verplig om die hele wet van Moses te onderhou. So as jy laat besny, die hele wet van Moses onderhou. Julle wat van julle sonde vrygespreek word deur die wet te onderhou, julle het julle band met Christus verbreek. Julle het die genade van God verbreek. Wat ons betref, deur die werking van die Gees, is dit ons hoop en verwagting dat ons deur te glo vrygespreek sal word. In Christus Jesus is dit nie van belang of jy besny is of nie. Al wat van belang is geloof wat deur die liefde tot dade oorgaan. Julle was so goed op pad. Wie het julle verhinder om die waarheid te bly gehoorsaam? Wie het julle omgepraat? Nie God nie. Hy roep julle tot gehoorsaamheid. 'n Bietjie suurdeeg deurtrek die hele deeg. Ons band met die Here gee my die vertroue dat julle net so sal dink soos ek. Maar die man wat vir julle in verwarring bring, wie hy ook al mag wees, God sal hom straf. Wat my betref, broers, as ek nog verkondig dat 'n mens besny moet word, waarom word ek dan nog vervolg? Dan is die kruis as struikelblok ons uit die weg geruim. Ek wens die mense dat die verwarring onder julle stig, wou hulle self dan heeltemal ontman. Julle, broers en susters, julle is tot vryheid geroep. Moet net nie julle vryheid misbruik as 'n verskoning om sonde te doen nie, maar dien mekaar in liefde. Die hele wet word in hierdie een gebod saamgevat. Jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Maar julle buite versteur mekaar. Pas op dat julle mekaar nie later heeltemal verslind nie. Wat ek bedoel is dit. Laat julle lewe steeds deur die Gees van God beheers word. Dan sal julle nooit so voorbegeerd is van julle sondige natuur. Wat ons sondige natuur begeer, is in stryd met wat die Gees wil. En wat die Gees wil, is in stryd met wat ons sondige natuur begeer. Hierdie twee staan lynereg teenoor mekaar. En daarom kan julle nie doen wat julle graag wil nie. Maar as julle deur die Gees laat lei, staan julle nie meer onder die wet. Die praktyke van die sondige natuur is algemeen bekend. Onsedelikheid, lynheid, losbandigheid, afgodsdienst, towery, vyandskap, haat, naaiwer, woede, rusies, verdeeldheid, skeuring, afguns, dronkenskap, uitspattigheid en al dergelike dinge. Ek
gewaarsku julle, soos ek julle vroeër al gewaarsku het. Wie iemand sulke dinge skuldig maak, sal nie die koninkryk van God as erfenis kry nie. Die vrug van die Gees daarteenoor is liefde, vreugde, vrede, geduld, vriendelikheid, goedhartigheid, getrouheid, nederigheid en selfbeheersing. Teen sulke dinge het die wet niks nie. Die wat aan Christus Jesus behoort, het in 'n sondige natuur met al sy hartstogte en begeertes gekruisig. Ons lewe deur die Gees, laat die Gees nou ook ons gedrag bepaal. Ons moet nie verwaand wees met mekaar, om mekaar uitlaat of op mekaar afgunstig wees. Dit is die woord van die Here. Waaroor gaan die brief Galasiërs? Wanneer 'n mens 'n Bybelboek lees, is dit altyd goed om die opsommingkie of die gedeelte, heel aan die begin waar die vertalers kies om te sê, dis waar die gedeelte, die boek of die brief gaan, om dit net te lees. En wanneer 'n mens Galasiërs inleidende gedagtes lees wat die 83 vertalers vir mense gee, dan help dit 'n mens om ook hierdie gedeelte wat ons vanoggend gelees het, 'n bietjie in perspektief te verstaan. So, kom ek lees so net vir julle, vir die wat Bybelstudie doen, is dit altyd 'n goeie idee om daai stukkie te lees. Ek lees dit gou. Die brief Galasiërs is geskryf aan die gemeentes van Galasië te waarsku teen die optrede van sekere dwaalleraars wat van elders af ingebring het. Hierdie mense het die gesag van die apostel betwis, dis nou apostel Paulus, en het verkondig dat die nie-Jode slegs ook gered kon word deur die wet van Moses te onderhou. Paulus reageer skerp daarop, deur te wys dat sy apostelskap direk van Christus ontvang is, en dat verlossing verkry word deur in Christus te glo, nie deur wetsonderhouding. Christus het die gelowiges vrygemaak van die wet, nou om die vrug van die Heilige Gees in hulle lewe sigbaar word. Die inhoud van hierdie brief kom deels ook ooreen met die brief aan die Romeine. Ons hoor dit sommer in hierdie gedeelte wat ons gelees het. Toe ek Galasiërs weer rustig by die huis deurlees en daarna kyk en loer wat staan uit en wat tref vir mense, is dit interessant dat 'n mens agterkom wanneer jy Galasiërs lees. Dit is asof Paulus die hele tyd die fokus, die kollig van homself wil afhou. Ja, hy sê hy is 'n apostel, net soos die ander apostels, maar dit gaan nie oor hom. Woorde soos geloof en glo, is interessant as jy dit gaan lees by Galasiërs, dan verstreep jy hoeveel keer jy die woord raak lees. Dit staan die hele tyd uit. Geloof en dan spesifiek geloof in die Here Jesus Christus. Die brief gaan oor geloof, dit gaan oor verlossing. Wat buitekant jouself lê. Die verlossing, die redding wat Jesus Christus bewerk het. Die vraag in my eie gedagtes terwyl Paulus my so met hierdie brief konfronteer, is om na te dink oor die rol wat ek in my lewe speel. Die ekigheid wat in my eie lewe 'n sentrale plek wil inneem. Wanneer ek vanoggend met julle praat, dan is ek eintlik besig om vir myself te preek en julle luister maar net in. Want ek weet nie vir julle nie, maar ek sukkel in my eie lewe met hierdie ding van dat ek in beheer wil wees. Dat daar die hele tyd 'n stryd is om God toe te laat om in beheer van my lewe te wil wees. Ek wil graag met julle 'n paar gedagtes deel dan oor hierdie ekigheid, waarmee die meeste van ons dink ek sukkel. En die wyse waarop die Gees van God ons hiervan kan verlos. Want sien, dis net die werk van die Heilige Gees wat ons kan help om verlos te kan raak van hierdie ekigheid. Solank as wat ek my lewe wil beheer, wil besluit wat ek moet of kan doen, nie belangrik genoeg is in my lewe, so lank sal ek 'n
gevangene bly, 'n slaaf. Dit is eintlik ironies wanneer 'n mens die Bybel lees en wat die Bybel leer oor vryheid, dan staan dit so half in teenstelling met wat die wêreld ons leer oor wat vryheid is. Die wêreld leer jou, vryheid beteken jy kan doen net wat jy wil. Jy kan doen net wat jy wil. Ander mense se gevoelens en se lewens is nie 'n prioriteit. Jy is die eregas in jou lewe. Jy kan maak en breek soos wat jy wil, moet net nie uitgevang word. Dan is jy vry. Vers 1 sê, Christus het ons vrygemaak om werklik vry te wees. Werklik vry te wees. Hierdie vryheid in Christus waarvan Paulus skryf, noem Christene verlossing, versoening met God, redding, vryspraak. En luister, waar is die Gees in hierdie proses? Ons lees dit in vers 5. Deur die werking van die Gees is dit ons hoop en verwagting dat ons deur te glo vrygespreek sal word. 'n Lewe in Christus wat vrygemaak is, begin by die Heilige Gees. Die ek moet dood, sê Paulus. Die Gees moet oorneem. Die Gees moet jou lewend maak. Die nuwe lewe waarvan Paulus skryf in 2 Korintiërs 5, kan nie leef as die ou mens, die ek, nog asemhaal. Nou, hoe lyk hierdie ekkigheid? Hierdie selfgesentreerde lewe. Galasiërs 5 beskryf dit vir ons baie prakties, deur voorbeelde te noem. So 'n lewe word gekenmerk deur onsedelikheid, onreinheid, losbandigheid, afgodsdiens, towerry, vyandskap, haat, naaiwer, woede, rusies, verdeeldheid, skeuring, afguns, dronkenskap, uitspattigheid. En hierdie is maar net 'n paar van die name of die eienskappe wat die ekkigheid beskryf. Want Paulus het nie 'n punt agter die lys nie. Hy sê, daar's nog 'n klomp eienskappe of voorbeelde wat julle ken, wat julle kan doen. Daarom sê hy ook nog, en al dergelike dinge. Die mens is eintlik 'n expert as dit kom by sonde. Ons weet wat dit is, ons hoef dit nie geleer te word. Hierdie praktyke van die sondige natuur, sê Paulus, moet uitgeroei word. Hoe gebeur dit? Hoe kry ek dit reg? Hoe kry ek dit reg? Ek kry dit nie reg nie. Maar die ekkigheid wil dit nie toelaat nie. Die ek wil daai goeders nog in my lewe hê. Die mag oor hierdie ekkigheid moet verbreek word. Daar moet oorbegin word met ons. En hierdie nuwe lewe moet aan ons geskenk word. Van buitekant af, deur God. En hoe? God doen dit self. Die Gees wat op Pinksterdag uitgestort is die belofte van 'n gawe, van 'n krag, van 'n nuwe lewe. En die Bybel gebruik verskillende terme vir hierdie gebeurtenis. Dit sê byvoorbeeld dat die Gees ons vry maak, ons lewend maak, ons wederbaar. En dat die Gees ons lewend maak, is nie 'n onbewuste, geheimenisvolle saak nie. Dis 'n baie praktiese saak. Dis nie iets wat weggesteek word, wat ons iewers moet ontdek en toevallig raak sien of raak hoor nie. Dat die Gees ons lewend maak, ons wederbaar, wys ook nie na iets wat net eenmaligs met ons moet gebeur of wat ons self moet doen. Nergens lees ons 'n opdrag, of kry ons die opdrag, word wederbaar, word lewend, word wedergebore nie. En die vraag is, hoe weet 'n mens jy is gebore? Hoe weet 'n mens jy is gebore? Jy moet maar 'n dom vraag. Jy kyk of jy lewe. Jy kyk of jy lewe. So is dit ook met die wedergeboorte of die nuwe lewe in Christus. Die Gees is die een wat ons lewend maak. En dit kom tot uiting
in bewuste lewenskeuses wat ons maak, lewenshoudings, lewensdade. En hierdie dade kan ons liefdesdade doen. Maar as ek Galasiërs 5, vers 5 tot 6 reg verstaan, dan loop die proses van heiligmaking min of meer as volg. Die Gees van God werk in jou. Dit begin by die Gees. Die Gees werk in jou. Maak jou bewus van sekere goed. Dit wek in jou die geloof, die verwagting dat jy vrygespreek word. En dan word dit 'n werklikheid. Hierdie geloof gaan oor in dade wat gevoed en gedryf word deur die liefde. Ons sou kon sê, dit word gedryf deur God self. Want God is liefde. En dis die doel met die Gees van God in ons lewe. Die liefde. Ons is gemaak om lief te hê. Vers 14 sê dit reeds so duidelik. Die hele wet word in hierdie een gebod saamgevat. Jy moet jou naaste lief hê, soos jouself. Professor Dirkie Smit het in een van ons klasse gesê, liefde is nie een van die vrugte van die Gees nie, maar die enigste vrug. Al die ander is slegs gesigte van die liefde, aspekte daarvan, gestaltes, voorbeelde, konkrete toepassings van die liefde. Die vrug van die Gees is liefde. Johannes skryf oor die liefde en dan sê hy, God is liefde. Gaan lees weer in Johannes, die brief. Ons het 3 en ons het 4, sê dit oor en oor en oor. God is liefde. Hierdie liefde is ook anders as die soort liefde wat by ons begin. Natuurlike liefdes, soos erotiese liefde, of vriendskap, of aangetrokkenheid, is liefdes ter wille van. Daar is 'n rede waarom ons hierdie liefde teenoor mense het. Omdat iemand vir ons mooi is, of vriendelik, of gaaf is, of van dieselfde familie is, of wat ook al. Daarom is ek lief. Hierdie liefde word gemotiveer deur 'n rede. Christelike liefde is 'n liefde ten spyte van. Soos God se liefde teen ons. Hy het ons eerste lief gehad, sonder enige rede of motivering van ons kant. Kan dit waag om te sê, die liefde van God is 'n onlogiese, irrasionele soort liefde. God het ten spyte van ons sondigheid sy seun gestuur om ons met hom te versoen, om ons sondes te vergewe, om oor te begin, uit liefde, onvoorwaardelike liefde. Volgende week gaan ons getuies wees, wanneer daai 2 ouers nie daar agter staan met die tweeling nie, maar die voor staan, wanneer Alexander en Christopher gedoop gaan. In die doop beleef ons iets van God wat ten spyte van ons sondigheid na ons toe kom. Ten spyte daarvan dat ons die keuse het om teen God te kies, na ons toe gekom het en vir ons sê, ek het jou onvoorwaardelik lief, net soos wat jy is. God het sy seun gestuur om aan 'n kruis te sterf. Dit is liefde. En wat vra God? Hê my terug lief, sodat mense dit kan sien. Ook in die manier waarop jy teenoor hulle reageer. In vrede, geduld, vriendelikheid, goedhartigheid, getrouheid, nederigheid en selfbeheersing. Dit is die gesigte van liefde wat in nuwe mense sigbaar word. Dis die werk van die Heilige Gees. Dis die vrug van 'n heilige lewe, 'n lewe wat in en deur Christus
geleef word. Martin Luther het oor hierdie liefde gesê, dat dit geen verborgde toestand is nie, maar sigbare, praktiese dade. Daarom kan Paulus ook sê dat diegene wat aan Christus Jesus behoort, deur die Gees lewe. Wat beteken dat hulle gedrag ook deur die Gees bepaal word. Ons gedrag, ons dade getuig van die liefde in ons lewe. Wat leer die kerk oor die Heilige Gees? Wat doen die Heilige Gees? Dink ons vra die verkeerde vraag. Wanneer ons toelaat dat die Heilige Gees al meer en meer in ons lewe, al meer die ekkigheid laat kruisig, dan sal die liefde van God self in ons begin lewe, teenwoordig word in ons doen en laat. Maar dit is moeilik. Want soos Luther gesê het by die doop, dat die sondige mens in die doopwater verdrink word, het hy gesê, kan daai mannetjie swem. Die sondige mens sukkel om te verdrink. Die sondige mens is opstandig. Ek sukkel. Maar as wedergebore, geesvervulde kinders van God, leef ons deur die Gees. En is God ons genadig en laat hy toe dat daai vrug van liefde begin dra in ons lewens. Die Heilige Gees is geen geheim nie. Ons leef sy teenwoordigheid deur liefde. Die vraag wat ons dan eerder moet vra is, kan hierdie wêreld die liefde van God in ons raak sien en deur ons beleef? Here, kruisig hierdie ekkigheid in my, asseblief. Heilige Gees, maak die vrug van die liefde 'n werklikheid in my lewe. Gees van God, vul ons met vrede, geduld, vriendelikheid, goedhartigheid, getrouheid, nederigheid en selfbeheersing. In diens aan ander en tot verheerliking van U naam. Amen. Ons het in ons tradisie 3 geloofsbelijdenisse, waarvan ons die 12 artikels op die apostolikum waarskynlik die beste ken. Maar ons het ook die geloofsbelijdenis van Nicea, wat hier rondom 325 na Christus sy vorm gekry het, en dan ook die geloofsbelijdenis van Athanasius, wat ons minder goed ken. Ek wil vanoggend die geloofsbelijdenis van Nicea vir julle voorhou, net omdat dit so mooi sê, dat ons die Gees wat lewend maak, glo. En die merkwaardige wanneer ons dit bely, dan sê ons dat ons in 'n God glo wat die dood oorwin het. Nie net die dood van die stoffelike mens nie, maar ook die dood van omstandighede en situasies. Hoe dikwels glo ons nie dat ons in doodloopstrate is en dat daar geen uitkoms meer is. Hierdie Gees wat lewend maak, herinner ons dat God ook ou gewoontes kan doodmaak en nuwe gewoontes kan laat groei. Ons glo in 'n Gees wat hoop gee, wat lewe gee. Ons glo in een God, die almagtige Vader, die skepper van hemel en aarde, van alle sienlike en onsienlike dinge, en in een Here, Jesus Christus, die enige gebore Seun van God, gebore uit die Vader voor alle eeue, lig uit lig, waaragtige God uit waaragtige God, gebore, nie gemaak, van dieselfde wese met die Vader,
deur wie alle dinge gemaak is, wat ter wille van ons, mense, en ons saligheid, neergekom het uit die hemel, vlees geword het uit die Heilige Gees en die Maagd Maria, en mens geword het, wat gekruisig is onder Pontius Pilatus, gelei het en begrawe is, en op die derde dag weer opgestaan het volgens die skrifte, opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van die Vader, vanwaar hy sal kom met heerlikheid om te oordeel, die lewendes en die dooies, wie se ryk geen einde sal hê. Ons glo in een Heilige Gees, wat Here is en lewend maak, wat van die Vader en die Seun uitgaan, wat saam met die Vader en die Seun aanbid en verheerlik word, wat gespreek het deur die profete. Ons glo in een heilige, algemene en apostoliese kerk. Ons bely een doop tot vergifnis van sondes. Ons verwag die opstanding van die dooies en die lewe van die toekomstige eeu. Amen. Kom ons sing van die liefde, waartoe ons uitgenooi is om te gaan leef hierdie week. Ons sluit af met lied 334, vers 1 tot 4. Ons bly staan vir die seën, en dan sing ons lied vonk 38. Kom ons staan, sluit ons af met lied 334. Mag jy hierdie week die Gees van God op 'n besonderse manier beleef, wanneer jy ontdek hoe dat die ou mens wat wil heers, sterf, omdat daar 'n nuwe mens in jou wil leef. Mag jy die Gees van God hoor en sien in ander mense en omstandighede, en mag jy ook Jesus se hande en voete en liefde gaan uitleef vir die wêreld. Die genade van die Here Jesus Christus, die liefde van God, ons hemelse Vader en Moeder, en die intieme nabyheid en die teenwoordigheid van die Heilige Gees, is nou en sal elke liewe oomblik van hierdie week by jou wees.